Hallo Steve. Dankie jou, ek is so bly om jou stem te hoor. Ek het gewonder of ons by mekaar gaan uitkom vandag. Ja, nee, ek het nou gebel en toe wou ek nou net vir jou, jy weet, 'n boodskapie stuur daar so met 'n mik en 'n tak en toe sê ek net daar sy, Steve is by. Hartlik goeiemôre en welkom Steve, net so vinnig. George in die ateljee. Goeiemôre. Daar sê. En Wesley in die ateljee saam met ons. Jy het 'n vrou vandag hier by jou, Steve. Hallo daar. Uiteindelik. Ag, Wesley, baie dankie. Jy weet George is so hard. Hy is so kras, hy is so uitkromosoom. Ek het 'n vrou nodig hier aan my een kant. Wesley, baie dankie. Sakkie, George, baie welkom. Lekker om julle te praat. Ekskuus, Wesley, jy moet vir ons alles vertel van jou. Ek weet niks van jou af. Ek dink ek het in baie jare terug was ek op jou show gewees, dis hoe dit is met Steve. Ek het gesing. Maar ek dink jy het so baie mense al op jou show gehad. Ek is 'n kunstenaar gewees. Ek het Like a Holiday gesing. What the Hell Do We Do? En ek dink ek was daai dag saam met Koos Kombuis op jou show gewees. So wonderlik. Dit sou voor 2010 gewees het, want dit was daai dekade natuurlik. Korrek. Ja. En sing jy nog? Nee, ek is nou 'n fine artist, kan mens sê. Ek skilder en ek is 'n ceramic designer en ek het Parys toe getrek om vir my kinders 'n beautiful toekoms te gee en ek het 'n klein winkeltjie hier waar ons klassieke musiek aanhou en spesialiseer in beautiful music. En bied Parys daai lewenskwaliteit, kan jy sê dis geslaag? Absoluut. Ek vertel juist vir Sakkie hulle nou hoe moeilik dit is om my kinders te kry na skool om binne in die huis te sit en huiswerk te doen. Hulle is die hele tyd besig buite in die bome, hardloop met die honde buite, speel fiets, ry, gaan aan en ek dink definitief is daai kwaliteit van lewe daar. Dit is hier vir ons. Ons is nou hier so van Desember maand af en is die beste move ever. My gesondheid is sommer fantasties. Gewoonlik in hierdie tyd as ek in die stad gebly het, was ek al 10 keer by die dokter vir stres, maag, al daai dinge en ek guess hier is net die lewe bliss. Ja, there is method in the madness. Ek hoor as die stedelinge onttrek en hulle gaan kry vir hulle opstalletjie daar buitekant die dorp in die Vrystaat en ek moet sê dit maak vir my al hoe meer sin veral as ek sien hoe hulle lewe. George, I always meant to ask you, is Paris your base? Yes. I also had the privilege of bringing my family about 8 months ago to this beautiful town, and it's been the best move we've ever made, me and my wife. So as jy die woord paradys verkort, kan jy maar net wel Parys noem. Well, if you I always use this analogy. You stay in Midrand, so you're a Midrander. Am I right? No paradise around. Yeah, around these areas. I stay in Paris, so I accept Parisian. Parisian, ja. Julle wil my laat verstaan ek is die enigste ou hierso wat uit die grond uitkom. Ja, dis hoekom ek anders is as julle, jy sien. Absoluut. Steve, jy het ek is nuuskierig. Ek wil hoor, ons was nie eendag gewees nie. Ek is nuuskierig om te hoor wat het vanoggend wat het afgeloop. Ek het 'n interessante dag. Ek het my eerste afspraak was in Johannesburg waar ek met Henk van der Graaf van die Transvaalse Landbouunie gepraat het op hulle TV-program wat Saterdagoggend uitgaan, wat meer gegaan het oor treurgrond. Daarna as ek teruggeskiet Pretoria toe vir die Kerkstraat bomdiens wat sopas plaasgevind het. En nou gesels ek 'n bietjie met julle. Hierna praat ek met rapport oor al hierdie hoëgenoemde en vanaand ons weer 'n premier vir treurgrond die film. So ek het so 'n tipe dag. So ek kan nie vir jou sê hoe bly is ek om hier te kan sit en rustig mee te kan gesels nie. Vanoggend ek was al voorheen by van die dienste gewees van die Kerkstraatbom, die herinnering daarvan in elk geval, is in die middel van die stad. Jy weet, dis Kerkstraat, hy seker maar so besig soos hy was in 1983, alhoewel die bom nie die oggend afgegaan het nie, het hy 4 uur die middag afgegaan. Ek neem my skoonma was in die Standardbank net daar langs aan gewees, hy was ook swanger gewees. Mens kan nie raai hoe hierdie tipe van dinge sou uitgedraai het, as het anders uitgedraai het nie. Daar was toe 19 mense in die bom oorlede. Ons tel nie daai laaste 2 nie, want hulle het die bom geplant en ek dink dis hulle verdiende loon. Hulle het ook omgekom omdat die bom 10 minute vroeër afgegaan het as wat hy moes. Daardie was natuurlik alles geplant onder die bevel van Tambo en Mandela. Die bevelvoerder van daardie bom was Abu Bakr Ismail. Ons het hom ook vanoggend uitgenooi, maar natuurlik ons het geweet hy gaan nie eers ja sê nie. En soos derde het vanoggend sy toespraak gesê het, ons soek nie versoening met terroriste nie. Ons soek nie versoening met terroriste organisasies nie, ons soek nie versoening met bomplanters nie. Daardie bomme is geplant en die ANC het besluit om terrorisme te handhaaf in 'n tydperk waar die wêreld reeds saamgesit het en gesê het hulle sal geen steun bied vir groepe wat hulle self besig met terrorisme nie. En ten spyte daarvan is ons terroriste organisasies seker die mees beloonde terroriste organisasie in die wêreld.
wat hulle moreel voorgeskryf het as 'n hoë grond van gelyke regte en humanitarisme, was eintlik maar net 'n lekker oorlog vir die rykste alleenheerskappy in die wêreld en hulle het hom gekry. Pasella. Die rede hoekom ons glo ons is reg natuurlik is om ons 20 jaar om te kyk na die vrugte van daardie bevrydingsorganisasie. En dit het ek opgesom vanoggend met een van die koerante daar is this would not have been necessary to get together here every year if there was a decrease in terror in South Africa. Maar dit is nie die geval nie. So ons het maar 'n paar stoele uitgepak, ons het die Kerkstraat afgebaken, 'n paar stoele uitgepak op die straat. Tot my verbasing het ek iets gesê en toe ek het klaar sê het ek omgekyk en agtergekom, hier is 'n groot gaping. Ek het gesê, ons sal eendag al hierdie geboue, hierdie wit olifante om hierdie spasie sal ons plat slaan en ons sal 'n monument hier bou, want dit is wat ons doen. Ons bou monumente, ons vat nie monumente weg nie, ons vandaliseer nie ander mense se geheuenis en se erfenis nie. En toe ek dit sê, kom ek agter, daar is nie eers 'n skild. Daar is nie 'n klein braasplaatjie vasgeskroef op die sypaadjie om ons te herinner aan sekerlik die mees bloeddorstige bom wat afgegaan het in die geskiedenis van Suid-Afrika nie. Ek dink dit moet reggestel word en dit lyk of daai wonderlike mense van Front Nasionaal 'n plan gaan maak daar. Dankie ook vir hulle wat alles georganiseer het. En ek sou graag wil uitbrei oor die dinge wat ek nou gesê het, maar ek wil nou nie hierdie alleenspraak maak nie. Ek kan vir altyd hieroor praat. Miskien is 'n goeie ding om te vra, Wesley, waar was jy in 1983? Kom ons begin met 83, want 85 ook iets gebeur wat ek graag terug sal kom. Waar was jy gewees? Ek was nog baie klein. Ek dink in standaard 3. In daai tyd noem jy dit standaard 3 en ek kan nie veel daarvan onthou nie as net wat ek mens na die tyd elke jaar lees in die koerante en so aan. En jy is doodreg, ek guess dit is 'n ongelooflike groot skrikbewind wat in daai tyd ook gevoer is. Ek kan onthou, wel in daai tye was ook by ons skool, ek was in Newcastle op skool, was daar ongelooflike bomaksies wat ons in die skool gedoen het. Dit was die manier sal die sekere klok lui, dan moet elke kind duik vir onder sy tafel. En ek onthou jy mag nie skool toe gaan het sonder plaatjie aan en jy word geerken by die deur en die hek as jy inkom. As jy nie jou plaatjie aangehad het daai dag nie, dan mag jy nie die skool inkom nie. Dit was werklik 'n weird tyd geweest as kind. Maar ek moet sê ons as kinders is extremely resilient. Ons het daardeur geseil. Ja, dit was vir ons baie lekker actually, want ons het dan 'n bietjie klas gemis. So as kinders het ons nie regtig die erns daarvan erken en verstaan nie en die vrees in ons ouers se oë gesien nie. So ek dink dit is nog interessant om as kind daaraan terug te dink. Ja, ek hoor jy. I don't mind if you don't remember the Church Street bomb, but I just for interest sake know where you were in 83. Sakkie, waar was jy in 83? Ja, is interessant genoeg. Ek is vroeg in 83, maar 83 is ek uit die weermag uit. En ten tye van die bom was ek wil amper sê buite aksie. Ek dink ek was iewers op die Willekus op 'n ekskursie gewees in die veld. Ek het so 'n bietjie onttrek, jy weet, so daai periode die nuus en die gebeure het ek alles gemis. Ek het dit eers agterna het ek eers kennis gekry daarvan. En ja, ek was in die lugmag gewees. Ek ken die hoofkwartier en daai dae heel wat besoek daar afgelê, maar ja, die spesifieke voorval het ek eers agterna van bewus geword. George, where were you 83? Don't tell me you were a young teenager. No. I was still in school and I was in a beautiful little town as well called Petersburg those years. And I suppose that news at night, I can remember the news coming through that night, what had happened. We weren't sure of the numbers, but I can clearly remember the news. That was at a bomb in Kerkstraat. I remember that. And well, that's the part that I mentioned this morning, is that the Hector Peterson photograph representing the suffering of the black youth during the 80s became iconography. That's a worldwide famous photograph, that one. And the bombs that went off right after that in the Mams and Toti, those photographs didn't make the news. And they were exactly the same photograph. A man running up the road with a limp child draped across his tired arms up the road towards the ambulance. Of course, this child was white. I'd like to think of that period as the beginning of world apathy towards white victims and the beginning of world therapy towards black victims, which is something I will never understand. But that's what happened. So the kids that died in Imams and Toti were Johannes Smit, who was 8 years old, Willem van Wyk was only 2 years old, and Isabella van Wyk, she was 5 years old. You know, they weren't throwing rocks, they weren't striking, they weren't protesting, they weren't committing treason, they weren't accosting the police with
guns and topkirries, but they died brutally at the behest of Subasiso Andrew Zondo, who planted that bomb. And for that valiant slaughter of 5-year-olds, he now has that street named after him in Amanzimtoti. For his bombing, O.R. Tambo has an international airport named after him. The man who said, kill one settler, one bullet, he has, Peter Mokhawa, he has a statue, he has a stadium named after him. Chaka Zulu is the most murderous African in history, has an airport named after him. Let's not even get to Robert McBride and the kind of post that he gets to fill after what he did. So, yeah, I must say, ek worry oor die versoening. Wat help vandag, as daar nie versoening daarna was nie, maar wat help vandag, as terreur nog so erg is? Soos altyd, as jy televisie vandag aanskakel op die nuus en jy sien die jaag mense mekaar met pangas en Durban rond, sê vir jouself, sê man, ons is terug in die 80s en niks het verander nie. En dit is wat so skrikwekkend is oor vandag soos vandag. Ons sal ongelukkig elke jaar moet terugkom op daardie datum en dit vier en dit herinner, want ons het vir ons kinders 'n belofte gemaak wat ons eenvoudig nie kan hou nie. En dit is wat my hart breek. Jy weet, hierdie tipe, die dood, soos ek vanoggend gesê het, skep 'n noodsaak by die wat oorleef, om te praat, om te sê, ek mis jou, ek onthou, om te sê ek is lief vir jou, om te sê ek is jammer, ek kon niks doen om het te keer nie, om te beloof dat hierdie brutaliteit homself nie herhaal nie, om vir my kinders te mag sê, julle is veilig, want julle pa is hier by julle hoef nie te worry nie, hier staan ek. Dit is die wanhoop vasgevang in hierdie dag, omdat daardie wanhoop en daardie onheil nie weg is nie. Ons is nie vry daarvan nie. Ons het alles opgegee vir substandaard en ek as jy weet, ek kan nie vat kry daar nie. Ons is hier vir 'n beter land vir onsself en natuurlik vir ons nageslag. Baie teleurgesteld, ja, ek het gedink as meneer Abu Bakr Ismail vandag sou opdaag, miskien net 'n handskit van twee van die slagoffers wat daar was, twee van die mense wat beseer is, sou dit al klare wonderlike versoeningsgebaar gewees het, maar ons weet vir hulle het dit nie gegaan daaroor nie, het maak nie regtig saak nie, hulle het hulle poste gekry, hulle het hulle land gekry, hulle kon hulle soewereiniteit oorneem, maak nie saak hoe duursaam daai soewereiniteit vir sy mense was nie, maak nie saak wat oorloë hulle deur is nie, hulle begin geskiedenis met verwoed en apartheid, verwoed is Adam, nasionalisme of nasionale party was Eva, en dit is waar die wêreld vir hulle begin het, daar is geen eise te maak voor dit nie, lyk my, want dit lyk nie vir hulle geskiedenis verder teruggaan, as toe hulle ouers geleer lees en skryf het nie. Daarby gaan ek nou, as ek sê hulle, gaan ek nou vandag vir jou uitdruklik sê, ek praat van swart mense, en ek dink swart mense wys wat hulle dink van ons, as hulle elke 4 jaar by mekaar kom, en daar die bewind hou, deur vir hulle te stem, en dit is my veralgemening vanoggend. So ek is bietjie moedig vanoggend, miskien is hierdie nie 'n goeie manier om 'n oggend te begin nie. Ja, Steve, sommer net so terloops, daar gaan ek jou nou afval van jou moerigheid. Dankie tog. net so bietjie, Renel wat daar in die lugmag HK was ten tye, sy sê, ek moet asseblief net vir jou sê, die bom het 4:26 afgegaan, 4 minute vroeër as wat beplan was vir 4:30. Nou, ja, so dis nou maar net 'n stukkie inligting wat ek daarmee deel. So, dit was 'n laat herfsmiddag, basies soos vandag, dit eintlik taamlik 'n mooi dag. Jy sit daar tussen daai strate, mense kan toespraak eintlik nie hoor nie, want die stad is mos maar 'n besige plek en daar's voertuie en is lawaaiig. En jy dink heeltyd by jouself dat daar kan vir al die stilte wat daar heers terwyl ons hierdie toesprake maak, 'n bom onder ons ster wees nou soos ons nou praat. Dit kan homself herhaal. Om waar te sê is hulle 'n goeie groepie Afrikaanse leiers daar weggevat het as jy dit gedoen het. 'n Dag soos vandag, mense soos ons, en dis die tipe mededeelsaamheid wat ek probeer aanwakker by ander mense wat die bom miskien mag van vergeet het. Ek wil gou ietsie vra. Ek is nou hier in Parys, ek woon hier, en al wat ek nou aan sit en dink is, hoe gaan ons as 'n volk en as Afrikaner wel so iets wat in die verlede was, wat so aaklig was, kan gebruik in die toekoms as iets positief, om behalwe net om te gaan oor dit is pyn en dit is seer en dit is aaklig wat hulle gedoen het, om iets hiervan uit te maak en dit te gebruik vir die toekoms, sodat ons actually iets kan amazing doen. Want ek sit en dink, om allemaal depressed te maak die hele tyd en vir ons te sê hoe sleg is dit, is nogal 'n downer in hierdie lewe waarin ons leef. Ek wil nie hê my kinders moet leef met vrees oor dit wat in die verlede gebeur het en oor hulle toekoms as gevolg van wat in die verlede gebeur het nie. Hoe sal 'n mens hierdie ding kan move as 'n mense wat ons kan positief gebruik?
Kijk, mijn antwoord zou dadelijk wees, daar is niet veel wat je kan doen nie, omdat dit toen maar gebeur het, miskien het dan die transformatieproces is miskien 'n bietjie aangehit, is miskien gans te vinnig geweest. Ek glo in incrementerende transformasie, nie in skielike revolusies nie. Dat het dit gebring, daar het in nuwe Suid-Afrika gekom, as jy daarvan hou natuurlik. So wat jy kon doen, is toe gedoen. Ons sou hoop dat hierdie mense nie verniet gesterf het nie. Maar nee, jy is verkeerd te dink, ons kan dit vergeet. Kyk, ons gaan nou nie daarby leef nie, ons gaan nie afdrag daaraan dink nie. Ons vra vir mense om 1 uur per jaar daaroor te dink. So nee, ek dink nie met jouself swaar maak met die idee nie. Soos gesê het, dit sou als 'n positiewe naderdraai kon hê tot in 'n mate. Ek praat natuurlik as iemand wat iemand verloor het in daai bomaanval nie, maar dit kon 'n positiewer naderdraai gehad het as ons nie so moes voortgaan om onsself te weerstaan teen terreur nie. Ek dink nie jou kinders moet dit vergeet nie. Ek dink nie ons is altyd oralste veilig nie eers in 'n veilige omgewing in Parys nie. Daardie moorde gebeur oral. So ons is besig om te beklei hier teen die apatie van 'n regering wat 'n verskil kan maak, en dit sal jammer wees as ons ophou daarmee. 'n Positiewe naderdraai sal wees as die regering iets doen, jy weet. As hulle ons kan nou oor treurgrond plaas, maar in die kwessie van plaasmoorde het Thabo 'n bietjie die kommandos weggevat en beloof hulle sal 'n plaasvervanger groep daar inbring wat ons sou beveilig, en daar het niks van gekom nie. En ons het vandag by die hoogste plaasmoordsyfer in die wêreld. So ja, ek dink nie ons moet onsself swaar maak, daar gaan nie, maar vandag mag jy jouself swaar maak daaroor, want vandag staan ek in die skoene van mense wat iemand daar verloor het. En daar stilte. Ja, wel ek weet nie, daar is natuurlik, ons kan vir altyd hieroor praat, maar nou wil ek ook nie te swaar raak oor die situasie nie, want dit is nie lekker nie. Okay, but George, for longer than, we're going to go there every year, we're going to remember that we couldn't save those children. And I keep on wondering, and I will never stop wondering what I can do to save my children and your children for the future, and make sure that we don't make the same mistakes. My heart and condolences go to those that these cold regimes have omitted from their supposedly benevolent agendas. Ons gaan 'n monument daar oprig en ons sal hulle onthou, en ander mense sal daar verbyloop en sê hierdie is nie die manier om dinge op te los. 'n taamlik ingewikkelde situasie op te gelos het nie. Om mekaar prontuit te loop met bomme en pangas is net eenvoudig nie die manier om dit te doen nie, en jy wil jou kinders loslaat in so tipe wêreld nie. So, the government may have forgotten, but we never will, and we will remind them every year. En dis maar net daai ene daar, 'n paar ander dinge waar ons jaarliks voor by mekaar kom en daaroor gestel. Ek het reg om 'n bietjie te praat oor treurgrond as jy wil oorskakel na 'n ander onderwerp. Can I just like to put something just before you jump to just as relevant as just stay on the path, Steve. Just stay on. You know, the everything that you mentioned now is you must just keep that ball rolling for all of us. No, absolutely. It's not going to stop. Yeah. I want to thank the other guys that are part of this, you know. I don't know if they speak to each other or like each other. As you know, the inter-Afrikaner organizations aren't all very friendly. But on my right-hand side was my wife, Anne Sunette Bridges. On my left-hand side was Dan Root. There were quite a few other Afrikaner leaders from their respective groups. But Front National, you know, it's the third time that I arrive at a place where they don't get money for this. They just do it out of their own pockets. When I go visit Clive Derby-Lewis, there's old Wessel from Front National, and he's facilitating it. Now, these are guys, they don't even speak, they don't even release statements, they just work. They just get out there and work. I don't know how big the party is, I don't know how successful they are. As I tell you, in my eyes, you're a great party and a great activist and mobilizer if you are working instead of speaking. So I'd like to salute those guys for their hard work this morning. Ja, daar is genoeg mense. Ek wens ek kon al die toesprake hoor. Ek kon so 'n stukkie van Dan Rood se toespraak hoor, en Dan Rood, maat, hy is nie daar om vriende te maak nie, en dit is lekker om te luister hoe hy praat. Hy het ook gesê hy het geen behoefte om te versoen met Abu Bakr Ismail nie. Hy wil hom arresteer as hy hom sien, so hy is bly Abu Bakr het nie opgedaag vanoggend nie, want hy se hom net daar in hegtenis geneem het. Ja, that's the way to go. Dit is hoe ons seker maak ons herhaal nie hierdie goeters nie. Ons wys ons afkeer in hierdie tipe interpres. Ek het net nog 'n bydrae hier van een van ons luisteraars, Johan Strydom, ook al van Pretoria, maar woon ook nou hier in Parys. Almal van Pretoria kom Parys toe, lyk vir my. Johan sê vryheidsvegter is mos maar die kom 'n naam vir 'n terroris wat bomme plant. Ironies dat ons nou hulle salarisse betaal om die land verder op te blaas. Dis sy opinie, en ek dink baie ja, ek ben vryheidslooi. Steve, kom ons gaan oor Kom ons gaan oor na treurgrond toe. Ek het om die waar te sê gister 'n beriggie geplaas daar by Koepel Stereo wat
wat uit Times Live uitkom, en het was my vreeslik interessant om dit te lees. Ek net so terloops my kaartjie is bespreek vir die Noordwes premier van Treurgrond môre aand. Nou sê die beriggie sê in his latest stint Steve Hofmeyr, en dan gaan hy nou aan en dan word daar ook weer verwys na missing, jy weet, hy het die pop het weer 'n opinie gehad, ensovoorts. Maar wat wil jy sê oor Treurgrond? Kijk, eerstens, ons gaan nie by Times Media 'n goeie reaksie kry nie. Ek sou ook 'n onderhoud gevoer het waarby ek nie kon uitkom nie. Maar ja, ons het nou geweet, hulle is nou daar. Dit is vir hulle 'n stint, natuurlik is ook vir hulle Steve Hofmeyr stint natuurlik. Maar nou ja, ek het nie die film gemaak nie. Ek is nog gevra om die hoofrol aan te verkok. Dit is alleen 'n stint of miskien selfs 'n foefie as die statistiek dit nie onderskraag nie. Die statistiek vertel vir julle daar is eintlik 'n probleem en dit 'n film gemaak kan word daaroor. Ons gee nie reg om vir daardie vir die manne aan daai kant wat nie saam met ons staan nie. Ons dink daar is 'n probleem. Jy weet, een oggend sakkie word jy wakker en jy weet twee dinge. Een, dat die mees vermoorde groep ter wêreld nie in Somalië of Sudan of Baghdad is nie, maar in jou familie en binne jou kultuur is. En twee, dat die wêreld eenvoudig sy rug op julle gedraai het. Jy staan in die middel en jy vra jouself, wanneer het die planeet sy brein verloor? Wanneer het die planeet sy verstand verloor? Hoe is dit moontlik dat dit gebeur het? Ek ken die statistiek al uit my kop uit, daardie boeregroep word vermoord teen 2 keer die polisie se sterftesyfer. Die polisie se sterftesyfer is al 'n volksuitwissende sterftesyfer van 50 uit 100.000, maar die boere word vermoord teen 130 uit 100.000. Dit is net so ver bo enige volksuitwissende getalle, jy kan dit nie glo nie. Natuurlik het volksuitwissing of genocide baie min te doen met getalle. Dis die manier waarop mense vermoor word. So eerstens, het ons 'n probleem of het ons nie? Want ons nie 'n probleem met nou voorseker nie 'n film te maak nie, maar ons het 'n probleem. Het ons ander probleme ook? Ja, ons het ander probleme ook, maar dan kan jy maar 'n film gaan maak daaroor as jy moet. Hierdie is ons nou maar 'n kwessie wat nou vir ons belangrik is. Want die genesis van ons volk en ons kultuur kom tog deur ons boere en 95% van die boere in Suid-Afrika, kommersiële boere, is maar wit of uit my kultuur uit. So daar's nie 'n manier dat ek dit sou kon vermy nie. Nou ek self praat al sekere dekade lank oor plaasmoorde, toe ek die statistiek toe was die statistiek al reeds benard geweest. Dit is 'n droewige statistiek om te volg. En vir 10 jaar het dit nie verander nie, maar waar te sê dat dit erger geraak. En ons het begin praat daaroor, ons het begin skryf daaroor, ek het begin sing daaroor. Eers in 2015 vir die eerste keer het ons die voorreg gehad om 'n plaasmoordstorie op die voorblad van die beeld te sien. Ek het amper op my rug geval. Daarna het 'n rapport begin praat daaroor. Toe maak ons 'n film daaroor. Nou die aand was dit op carte blanche geweest. Alhoewel die reenactment, hierdie filmpies wat hulle maak, die dokumentêr om te wys hoe dinge eintlik werk, was die plaasaanvaller natuurlik wit geweest, maar ons het geweet dit gaan gebeur. So ek moet sê, uiteindelik praat hulle in Europese parlemente oor plaasmoorde in Suid-Afrika. So ja, as dit 'n foefie is, as ons enigiets opmaak, sal dit Times Media gelyk gee, maar hulle is nie aan ons kant nie. Ek dink nie hulle stel regtig belang om minder moorde te sien nie. Dit lyk nie of hulle enigstens omgee nie. Om die pop in die missing pop in te bring is my nog vreemder as altyd, maar ons weet waarvan kom dit. Ek sal terugkom daarna. So, almal moet weet, die wêreld sal weet. Ons het Engelse ondertitels in daai film. Dis 'n film wat jou hart uitdruk. Ek dink ek gaan dit, omdat ek weet vir die geselskap hier miskien nog hierdie film gesien, sal ek alles nie weggee nie. Maar genoeg om te sê, ons waag 'n bietjie met Treurgrond, omdat ons Afrikaners gewoond gemaak het in Afrikaanse flieks wat by die reël handel oor sing en dans en liefde en bietjie simpel wees en rondval en lang vlaktes oor die Karoo aflê in klein karretjies. So asof ons gehore nooit meer as dit kan absolveer nie, maar dit moet bog wees, want ek ken my mense, en Treurgrond sal dit toets, en ek dink Treurgrond gaan wys, ons is reg as filmmakers nou, as vermaak, is ons reg vir swaarder inhoud, en ons kan kompeteer met enige iemand in die wêreld. Ek sal ontsettend graag wil hê julle moet notas neem. Ek het ook kritiek op die film, ek het genoeg kritiek op die film, maar dit is 'n vreemde film. Dit is die eerste keer dat ek op my senuwees was om 'n film te kyk, omdat die inhoud is nie net uitsluitlik vermaak nie. Ek dink dis maar die hoofrede. Dit is 'n swaarder inhoud. Bygesê, die film is 'n oorwinning, dit is 'n sege oor verlamming, dit is 'n sege oor stommiteit, soos ek gesê het, en oorwinnings vir ons is maar klein en skraal hier rond, so ons vat hierdie ene. Ek sien baie uit om te kyk wat is die reaksie op Treurgrond. Wat verwag jy, Sakkie? Het jy 'n idee? Ek het nou maar net hier en daar 'n resensie gelees en of nie 'n resensie soseer nie, maar die opmerkings van mense wat dit gesien het en
Ek weet nie wat om te verwag nie, dood eerlik, ek sit ook in afwagting, in verwagting met treurgrond. Audrey sien ek, sy het nou ook bespreek vir môre aand, sy sê ek moet vir jou vra of met sy tissues saamvat. By ons premier het die tissues uitgedeel, want niemand het met tissues opgedaag nie, maar jy gaan jou sneesdoekie moet saamvat. Jy weet, daar was 'n groot lyde gevoel gewees. Almal het gelag, ons lekker toesprake gemaak daar buitekant en Adam Tas was die seremoniemeester en ons het 'n glasie geskink en daar was Darryl Rood en daar was André Franstein wat natuurlik die ouens is vir die film aan mekaar gemaak het en almal is so en as 1000 mense opgedaag vir die première is die meeste wat ek nog gesien het by 'n première, dit gelyk soos Hollywood en almal is so jubelend in daai teaters en so stil by daai teater uitgekom as almal se wind bietjie uit was. Kyk, jy weet nou al waar jy sit, wat jou boei van die film hang in die lig vandat jy inloop en binne daai eerste 20 sekondes gaan jy vir jouself sê, hierdie is nie enige film nie en is daai onheil. Hy hang soos 'n wolk in daai fliek, want maak nie saak hoe rustig ons hierdie plaas lewe en hoe mooi ons hierdie plaas lewe vir jou skets nie en plaaslewe kan rustig en pragtig en mooi wees. Die onheil hang rond want jy weet hierdie kan nie voortgaan nie want as hierdie film gebaseer is op realiteit gaan hierdie 'n slegte einde hê. Ja, jy weet ek gee nie vir jou die einde van die film nie want ons weet wat gaan gebeur in hierdie film, maar ek wil jy moet ook gaan kyk, ook as vermaak, jy weet, kyk na die rolvertolking, kyk na die spelverdeling, kyk na hoe ons met die onderwerp omgaan. Ek dink ons het objektief met die onderwerp omgegaan. Ek sê nou ons, jy weet as ek die film gemaak het, so ek 'n baie choir fliek gemaak het. Ons het vir 'n jong meisie van 23 wat hierdie pragtige draaiboek geskryf het, sodat geen Suid-Afrikaner wat daar inloop sal voel dat sy storie is verloon nie. Almal se storie is tot in 'n mate vertel. Ons bring selfs die kwessie in van grond eise en so. Almal word geaffekteer by 'n plaasmoord. As die plaasboer vermoor word, is dit net eenvoudig aangrypend hoe ver dit uitkring, hoe ver die skade uitkring. Dit kring uit na sy vrou, na sy kinders, na sy familie, na aangetroude familie, verlangse familie, na vriende, na die bure, die dametjie wat die onderwyseres was op die plaasskooltjie, die plaaswerker wat al langer as hy op die plaas is, die plaaswerker se kinders, die plaaswerker se kleinkinders, die plaaswerker se verhoudinge, liefdesverhoudinge, alles val plat. En ek dink dit is die groter skade wat ingereken word elke keer as ons plaas. As ons oor plaasmoorde uitbrei en plaas. So dis hoekom ek krediet gee aan die skrywers van 'n film. Dit is 'n moeilike film. Jy wil hom relevant hou, so dit maak nie jy maak nie net 'n fliek uit die een oogpunt uit nie, jy maak hom uit soveel oogpunte as moontlik. Ons wil nie almal met die film kyk want hoekom? Ons is nie hier om geld te maak uit die film nie. Ons is hier om 'n kwessie op te los. Ons soek oplossing. Nou, ekskuus Steve, laat jou in die rede val. In watter styl is die film gemaak? Is dit as 'n tipe dokumentêr vir iemand wat nou nie weer daar buite nie en waarvoor sal hulle self nou inlaat as hulle gaan kyk? Is dit in watter styl is dit vervaardig? Ja. Dit is 'n fiksionele film, is 'n storie gebaseer op 'n plaas, eintlik gebaseer op 1500 plaasmoorde. So ons het meer as genoeg bronne, maar dit is 'n slice of life storie van wat dinge op die plaas dinge kan skeefloop. Probleme, huweliksprobleme, kinderprobleme, 'n bietjie probleme met die bure. So dit is 'n lekker fiksionele verhaal wat ek gesê het, soos wat ek nou gesê het, gebaseer op realiteit. Die styl van Darryl Rood ken jy seker al. Darryl Rood is hoeveel toekennings hy al gekry het nie. Ek seker hy het al Oscar benoemings gekry. Ek is seker nie, ek mag verkeerd wees. Groot filmmaker, hy vertel Suid-Afrikaanse stories baie goed. Hy het ook so 'n tipe van 'n gestroopte manier van skiet. Baie keer as jy sien, is dit 'n toneel waar die boer net staan. Hy kyk net so uit oor die horison en die wolke pak saam en die kamera gaan net so stadig by hom verby en nie 'n woord word gesê nie, want jy hoef nie 'n woord daar te sê nie. As jy van Breaking Bad gekyk het op televisie, dis daai tipe gestroopte styl waar woorde soms oorbodig is en die prentjies vertel alles. Ek hou van my filmmakers so en Darryl Rood het dit so gedoen. Ons het hom geskiet in Mildersdrift se omgewing op 'n baie hoogliggende area, sodat jy natuurlik wonderlik horison altyd ver het. Jy het verskeie diepte in hierdie stories. Ek dink Henk van der Graaf het vanoggend laggenderwys my gesê, ja, maak hy 'n beter akteur as wat ek 'n plaasboer maak, en ek bevrees dit is waar. Ek moet sê, ek het heeltemal nuwe respek vir plaasboerdery self. Het sal 'n risiko wees om vir my 'n plaas te gee of vir baie ander mense. Soos jy weet, van ons ministers kry het nie eens reg nie, hulle varke vreet mekaar op die plaas. Groot verantwoordelikheid, jy moet 'n groot liefde hê, Sakkie, ek gaan nou vir jou vra daaroor, maar hulle het my daar gelos, op daai landerye met trekkers en goeders en wat miskien 'n 30 sekonde prentjie is in die film waar die trekker verbyry, het ek hoogs moontlik vir 3 ure aan mekaar op en af gejaag met daai trekker op daai plaas en ek het daai land 5 keer omgeploeg.
koud gekry in die vroeë oggende, warm gekry in die laat middag en net vir so 'n oombliekie, kort oombliekie in die skoene gaan staan van boere en wat hulle deurgaan en hoe hulle meng, hoe hulle moet oorleef en hulle passie en hulle liefde vir die grond in 'n land waar die elemente eintlik baie teen ons stel, die tipe boerdery wat ons van Europa af saamgebring het. Sakie, ek dink jy moet 'n nota maak terwyl jy die fliek kyk waar jy die foute uitwys van Lucas van Staar en daai Steve Hofmeyr boer en die dinge wat hy nie reg gekry het nie. Ek die eerste ding wat ek vir jou kan sê is daai wit bene kan nie 'n boer se bene wees nie. Hulle kos 'n bietjie son as jy my vra. Ja, wie wat jy praat so en dan kan ek nie anders as om natuurlik maar my gedagtes ook te reflekteer terugplaas doen en dan doen dit sekere emosies. Ja, ek is bang vir die fliek. Ja, ek dink dit is goed om versigtig in te loop, jy weet, maar ek dink jy gaan ek wil nie praat na die film. En George as well en Wesley as jy dit gekyk kry, jy weet, ons sê vir my na die tyd, hoe dink jy kan dit help? Wat was daar foute in? Ek gaan nie vir jou die foute sê nie, want ek wil jy moet dit self uitkyk as daar is foute nie. Miskien 'n dingetjie wat 'n bietjie krap hier en daar. Tegnies ook, jy weet, 'n film is 'n baie moeilike ding om te maak aan die einde van die dag kyk ek na 'n film taal met breed. Maar soos ek sê, hierdie keer lê die inhoud van die film 'n bietjie as hy vir my die oorkoepelende kwessie daar. Steve, if sorry. Yes, sir. If I wasn't involved in these discussions with you, probably I would be very, very critical of the film itself. But speaking to you and understanding the point behind the film, this film must get an Oscar. It'll be grand if it's accepted wider or even just watched wider. We have a lot of, in fact, hundreds of thousands of expats abroad that we are roping in. You know, they're waiting with expectation to see the movie on that side. So we are quite sure that it's going to be watched widely. Of course, to qualify for Oscars and for those kinds of awards, they are kind of technical awards. They will be looking at other things as well. So it is going overseas then, om daar te gaan draai? Ja, dat gaan beslis aan die kant toe. Ons probeer in Europa so ver as Australië, Nieu-Seeland en daardie plekke makliker om die film by uit te kry, jy weet. Awesome. Maar dit is druk wat die platenmaatskappy, wat die filmmaatskappy doen om die film so by te kry as moontlik. Ja. So ons kyk van mense oor see waarsku, die film sal beskikbaar wees. Moontlik nie lank nie, maar hy sal oor see hardloop. Hy gaan 'n internasionale fliek wees met sy subtitels soos ons maar kyk na internasionale flieks met subtitels. Brilliant. Ja, Steve, just a quick question. When did you start filming on this, or when did you get the script? We started discussing this quite a while ago, and started shooting early in the year. I don't know why it was so cold. It was somewhere in December where we had those extremely cold days. You couldn't believe how cold it was. The script came in various forms, rewritten later on then by a 23-year-old girl who was so good at this kind of thing. I think they rewrote it. Many drafts came just to make it a nice wide film. Graphically, I think graphically it's going to be a big punch on your chest. It's going to take out the air from your lungs, because this is not a kind of movie you can tell euphemistically. It's not a soft way to describe a farm murder, and you'll see one or two farm murders in the movie itself. And they're an immense impact on people like you and I. You must never forget that you could drive home now and come across that kind of devastation in your life. And I think farmers, I think the recklessness of farmers should also be addressed, and I think it is addressed. That you can't know all this and still just walk into your farm, not worry about security, and not be aware of people hanging around, of fences that are broken, of securing your house at night. We're not going to get help from the government here. You're going to have to climb in there and secure it for yourself. So many other things that pass my brain when I think of the movie. Lekker, ja, ek weet nie hoe gereeld mense nog flieks kyk nie. Ek hoop Afrikaners kyk nog flieks. Ek hoop hulle stroom in film toe en ek hoop soveel mense as moontlik gaan kyk die film en die karakter daar binnekant met wie jy identifiseer. And there's no ban, eh? It's at Sterkineko, cinema, everything. There's no boycotts. No boycotts. There's an age restriction. I think 16 and younger will have trouble getting in there. It's a bit graphic out there. Yeah. So I thought the actor did a hell of a job. Yeah, sorry. So there's no certainly with the Steve Hofmeyr after the fact. No problem. There's been no problems with distribution and things like that. Yeah, I think Steve Hofmeyr gets punished for the things that Steve Hofmeyr does. But of course, this is not really a Steve Hofmeyr spin or movie for that matter, as they say.
It is a movie by an independent company. I know the producer also lost parents on a farm in a gruesome murder. I know the farm murders, or the movie is based on a book called Treurgrond, which was a compilation of all the victims, and the compiler is Dirk Herman, who lost his uncle, and it is at the cemetery during the funeral that I think the dominee there said that as the coffin was lowered into the ground, the ground, the land is mourning, die grond treur vandag, and that is what we based the movie on. So it's a sad but beautiful story where it comes from. But no, the Steve Hofmeyr factor is lesser. The Steve Hofmeyr political factor is a lesser one in this movie. My role there is an actor. Excuse me, did you say political factor? Sorry, I'm just checking. I'm the one that I heard political factor. Is that a first time, Saki, that I've heard some Steve Hofmeyr say political? Yeah, some things get stuck in his mind. That is definitely very interesting. I hope you're recording this. That is No. Don't look at us. Don't look at us. We just too. Net 'n interessante opinie van my kant af ook. As daar enigiemand was wat nou 'n probleem gehad het, sou gehad het met hierdie film Treurgrond as sulks, dan kyk ek na Darryl Rood en ek lees dat hy ook onder andere Sarafina Cry Beloved Country gedoen het. So ek dink 'n mens moet kyk daarna dat Treurgrond in daardie liga is. Ek glo nie Darryl Rood sal homself ooit in 'n spesifieke rigting laat stuur nie. So ek dink hierdie film en die feit dat Darryl Rood dit gedoen het, maak dit 'n objektiewe produksie, as ou dit so kan stel. Ja, jy sal nie so 'n regisseur kry wat 'n draaiboek kry en net sê, dit klink lekker nie, want hy sal hom in diep bestudeer. Hy sal kyk hoe dit inpas natuurlik by sy reputasie, hoe dit inpas by realiteit soos hy dit nou beleef, en natuurlik die Suid-Afrikaanse geskiedenis. Serafina en Cry Beloved Country is natuurlik die teenoorgestelde sentiment wat ons hier het. Dis die storie vertel van die ander ideologiese kant af, en ek dink hy het dit ook baie goed gedoen. Ek ken altyd daardie films, maar hy het dieselfde sensitiwiteit gebring na Treurgrond toe, en dit wys jy werk miskien met 'n man wat probeer objektief omgaan met Suid-Afrikaanse stories, en wat 'n regisseur. Hy is natuurlik altyd besig om mooi prentjies uit te kyk, en dan af en toe sal hy inspring en vir jou net kortliks ietsie in jou oor fluister. En ek moet vir jou sê, 'n regisseur wat daar goed en opsommend is die tipe regisseur saam met wie ek werk. Ek gee vir die vryheid om kreatief te wees, en dan trek jy 'n bietjie in, want hy weet watter prentjies kom voor en na die prentjie waaraan jy gaan wees, en hy wil alles moet lees as 'n goeie eenstuk. Dit is wat Darryl Rood 'n meester maak in sy gebied. Regtig 'n verstommende man om mee te werk, en dit is 'n ou droom vir my om saam met hom te gewerk het. Kyk, ons gaan nie verby die rasse kwessie kom nie, omdat as in hierdie film die plaasmoordenaars en plaasverkragters wit was, sou ek nie gesê het vir die film, want ek is moeg vir die fasade. Dit is omdat ons nie oor ras kon praat nie. As jy jou mond oopmaak oor ras, as jy rassist, nou praat ons nie oor ras nie. Nou werk ons die rasse kwessie natuurlik glad nie uit nie, en 20 jaar later het ons nog steeds die rasse kwessie uitgewerk nie, want dit is taboe om die woorde wit en swart te gebruik. Jy gaan dit ongelukkig moet doen. Soos swart ekonomiese bemagtiging is 'n straf vir wittes en witte se nageslag, moet jy daardie woord weer kan gebruik, en daardie woord naam is wit. En ons het hier 'n ander probleem. Ons vra vir swartes om hand in die boesem te steek om kollektief op te kom met 'n oplossing, want hulle bydra tot die moordsyfer in Suid-Afrika is eenvoudig net te hoog. Almal moord, alle kulture moord, alle mense het die potensiaal om te moord, maar ons sê vir jou, ons is die wêreldkampioene, en dit is wat ons nie wil wees nie. Ons wil graag die moordstatistieke en koers wil handhaaf van ons voorvaders van Europa, en dit is miskien 5 of 6 uit 100.000, ons handhaaf 30 uit 100.000, en as jy 'n plaasboer is, 130 uit 100.000. Dit is eenvoudig onaanvaarbaar. So wat doen Carte Blanche? Carte Blanche doen 'n reenactment. Hulle maak 'n klein storie om jou te wys hoe lyk dit as mense by 'n plaas opdaag met hulle maskers op, en natuurlik is ons moordenaars natuurlik almal wit. So you can pretend to deracialize things that way, but you are actually just enforcing the racial paradigm by deracializing it in that way. En jy wil objektief voorkom deur een wit en een swart slagoffer te plaas, ook in ons film, maar dis as gevolg van daardie leen dat ons die kwessie nie 'n prioriteit kry nie. Dis het Afriforum probeer doen al vir maande, vra hulle vir die regering, hoekom is hierdie nie 'n prioriteitsmoord of aangeleentheid nie, dat daardie tipe aandag kan geniet nie. Ek twyfel of 5% van die kommersiële boere swart is, en ek dink nie meer as 5% van die moorde wat gebeur het
het eintlik gegaan oor loondispute of was enigsins deur plaasarbeiders van daardie boer se plaas nie. Dis net mense wat uitkom van buite af, net 'n tipe van 'n apatiese barbaar wat instap en vat wat hy wil. Om waar te sê, as jy kon dit nog op armoede blameer het as hulle enigsins iets gevat het, maar dit lyk nie of dit regtig belangrik is om weg te kom met meer as 'n geweer of 'n selfoon nie. Hierdie mense word aangehou, word soms verkragt met periodes van 6 ure. Ek het al in die hof gaan sit, lang slagoffers van 'n 6 uur verkrachting. Kinders wat 18, 17 jaar oud is. Dan gaan daardie verkrachters en hulle gaan aan met die braai. Hulle maak almal vas, die mans, die seuns en die dogters. En dan gaan hulle aan met die braai en doen so 'n bietjie dit hier, doen 'n bietjie daar, breek 'n bietjie hier af, verkrag 'n bietjie daar en om 6 uur maak hulle almal vry. Die swartes hardloop in die strate uit. Ek praat nou van hierdie oortreders. And then they go and arrest the old people next door. This happened in the town where I was. And then they get caught 400 kilometers further on their way back to Durban. So nee, ek aanvaar nie dat dit 'n armoedeprobleem is nie. Ek onthou toe my volk op sy knieë was van armoede, het hy niemand verkragt of aangeval nie. Daar is net ander maniere hoe beskawings werk, selfs al loop die wêreld loodreg teen jou in. So, that was Carte Blanche's contribution. I am extremely grateful that our story is on Carte Blanche, but I'm telling you, deracialization is often the problem when it comes to solutions, because for your solution you are now going to look in the wrong place, and that is the problem daar. Goed, jy weet ek hoe ek dit sê, maar dit is nie hard om vandag geëtiketeerd te word, of die stigma te kry as rasis nie. As jy kyk na Kuro, en Mutambo, en Malema, en Duma, en Duani se judge, en die Soweto looters, en Israel, en die xenofobe, hierdie 2015 xenofobe, is allemaal al raciste genoem. Die mense, 6 van die mense wat my al so graag racist noem, is al allemaal raciste genoem in 2015. En ek praat van Max de Pre, en Jonathan Jansen, en Vel Delegatie, Helen Zille, Adrian Basson, Eusebius McKaiser, selfs Arme Alistair Spark is nou al racist genoem, omdat hy iets goeds kon vind by Hendrik Verwoerd. So, die gesprek gaan geheim moet wees. Jy moet kan sê, luister hierdie dokumentêr wat julle vir ons hier wys van hoe plaasmoorde lyk met al die witmoordenaars, is eenvoudig nie realiteit nie. Ons wil nie 'n fasade sien nie, want ons gaan die dinge oplos as julle dit vir ons fiksionaliseer op daardie manier nie. Ons wil graag die waarheid bespreek hier, die realiteit. Sure. So, my ja, ek weet nie of julle dit so of julle Carte Blanche gesien het nie, maar jy weet, ek het klaar 'n film gespeel waar die Withou die verantwoordelik was vir die plaasmoorde. Ek was dan die badass in Plattelanders geweest, wat verantwoordelik vir die afbrand van witmoed. Ek het dit nou al gespeel, maar dit is maar baie ver van realiteit af. Sorry, Jay, it's something I've nobody's asked. Have there been black farmers murdered? Yeah. Has it? Sorry, excuse my ignorance. It does happen. It does happen. It does Carte happen. Blanche actually had an interview with a farmer. There may have been 2 as well. There may have even been more. The thing is that the commercial, in South Africa, everybody could be a farmer, but we're not speaking about subsistent farmers. We're speaking about the commercial farmer that makes food for not just for themselves, but of course out there. It means they've got to go out there and work. They are isolated and very vulnerable, and they are doing it for the country in large. But that's of course not the only reason. Like I said, the other reason is that the genesis of my culture comes through these farmers, and that's why I defend them and I pick them as my campaign. Yeah, there have been black farmers murdered. There have been farm workers murdered as well. We have a very tough time finding farmers murdering their farm workers, and the one case we had was total fraud. The fraudulent case of that Miss Papenfuss woman in the Cape who blamed this white farmer for damaging one of the workers, and of course it all turned out to be a complete hoax. That's also not the way to go about it. You know, in their endeavors to be objective, they fictionalize. They make up these stories. They create these stories. We have a harsh enough reality as it is to sit with fictionalization. So ja, daar is al swart plaasboere vermoor. Natuurlik nie die vraag nie. Ons hou aan vraag wie is die slagoffers. My vraag is aanhoudend, wie is die oortreders? Waar kan ons hulle kry? Hoe kan ons hulle stop? En omdat hulle swart is, mag ons dit sê nie. Steve, Cliff vra of is daar all the actors South African, no Hollywood stars for international appeal? No, we didn't get that. We weren't that lucky. You're gonna have to be sit with Steve Hofmeyr for that one. Die acteurs is maar ons plaaslike ouens. Luister, daar's groot geeste in daai film wat ek so great was om weer te sien. Ek dink aan Johan Skols wat my broer gespeel het, en agter elke man, Richard van der Westhuizen natuurlik. Hy het Marnix op 'n stadium daarop gestaan. Dan kry jy die bekendes, Henk van der Graaf van TLI wat ook op 'n stadium daar was.
Ernst, die gaan vir Ernst Roet sien, wat bezig met 'n klein toespraakie namens Afriforum. In die film is daar so 'n plek waar ons by mekaar kom en 'n bietjie praat. Baie sterk rolle wat daar gespeel is. Erika Wessels wat my vrou speel, jy weet, jy kan maar 'n boer speel so sterk as wie jy wil, as jy nie 'n goeie vrou het, jy gaan nie veel wees nie. Barbara Immelman, André Frankenstein wat my broer, my jongste broer speel, regtig goeie rolle. Die swart kunstenaar, die swart akteurs moet ek by uitkom, want die swart akteur word amper die meeste dopgehou in 'n film soos hierdie. Die een akteur is 'n forensiese fotograaf en hy moet nou die foto's neem van hierdie moordtonele. Jy weet, en sy apatie sal nadelig wees vir die film. Ons wil nie swart mense skets as mense wat nie regtig omgee nie, want swartes word verskriklik geraak deur van hierdie moorde, 'n brutale moorde wat hulle afspeel in swart woongebiede. Dit kan nie gemis word nie. So net sy oogwimper wat beweeg, net 'n glimlag, net hoe hy in afskiet kyk na hierdie moordtoneel is ontsettend belangrik vir hierdie film. En daarvoor was ons swart akteurs baie goed. My hoofman op die plaas, wat natuurlik al hoofman op die plaas was nog voor ek gebore is, daardie verhouding is 'n ou verhouding op plaas, so ons ken hom. Een van die kritiek was dat hulle mekaar nie ou baas genoem het of klein baas, soos hulle wou nie, maar ek sien nou in ons film het ons miskien nou die moderne aanslag van aanspreekvorme, maar ek het dit nogal gemis, want ek dink dit is in 'n goeie gees so met mekaar bespreek, soms vir dekades lank het hulle mekaar baas en ou baas genoem, op 'n mooi manier. Maar goed, mense gaan dit sien as polities inkorrek. Ek dink die swart akteurs is belangrik, maar ek moet vir julle 'n ander storie vertel. Ek wil nie die storie weggee nie, maar in een van die tonele is daar natuurlik nou 'n moord of 'n verkrachting. Nou dit word geskied uit die oogpunt van die verkragter uit. Dit beteken die verkragter is nie in die prent nie. Jy sien nou die mense wat nou aangeval word. En daar's 'n geskreeuery in die huis en dan kom hierdie arme mense nou uit om tee te drink en natuurlik bloed van hulle gesigte afloop. En hier buitekantoor nou uitkom sit die 3 verkragters vir die dag. Hierdie arme jong swart manne, totale gentlemen, hoorsmoed met studente. Al wat hulle moet vandag doen as akteurs is, hulle moet wit mense verkrag en hulle is skoon wit geskrik. Hulle sit so breek daar buitekant. Ek het vir hulle koffie aangebied want ek het gesien hierdie akteurs gaan nie deur. Hulle gaan nie meer hierdie dag kom nie. So ek moet vir jou dit noem, maar dit is 'n ligte oomblik tussen dit alles terwyl jy die film maak, met jou onthou hier's akteurs daar wat ook baie diep geraak word deur net die toneel wat daar afgespeel het. En hierdie manne het hulle goed van hulle taak gekwyt. Hulle moes maar ingaan en hulle beste gee. Maar ja, dis nou 'n oomblikie daar wat vir my nogal ironies was toe dit gebeur het. Daarna drink jy jou tee en jy sit jou koekies neer en jy gaan terug en jy wil verder verkrag. Is dit nie net verstommend hoe ons die oomblik verleng om 'n film te maak daarvan nie. Maar ek moet dit noem. Ek wil hê jy moet dan ingaan in 'n film soos daardie en weet daar's ook 'n tegniese aspek agter dit en jy sal dophou as ons dit oordoen of onderdoen. Ek dink dis wat mense se kritiek sal wees. Treurgrond en ek sien definitief uit na my kans, my geleentheid om dit te beleef en ek dink daar's baie ander mense ook en ek glo en ek vertrou dat die boodskap wêreldwyd uitgedra sal word. Steve, ons het nog so 10 minute oor. Ek kan nie anders nie. Ek moet vir jou vra. Wat sê jy van jou Facebook 207.950 ondersteuners? En my hand verlaat nie my voorkop nie. Hy is in 'n salueurvorm. Ek word al hoe meer dankbaar. Ons punt word al hoe meer gemaak. En jy weet, as jy vat sosiale media soms maar net 'n klein fragmentie is van die Beier sentiment daar buitekant, soos ek voorheen gesê het, ons kan raai, ons trek eintlik maar al naby aan 1 miljoen. My vraag bly is, as mense oorgaan binne parlementêr, sal daardie mense opdaag by 'n stembus. Moet ons bietjie meer werk doen van die sosiale media kant af. Ek dink ons moet weg van sosiale media af ook vir die mense probeer bereik wat natuurlik nie op Twitter en Facebook is nie. As ons nie getalle het nie, gaan ons hierdie ding nie reg kry nie. Is partypolitiek in 'n land soos ons 'n nul op 'n kontrak as jy opdaag met 'n setel of 2 want hulle lag vir jou af. Ek dink Pieter Mulder doen baie goed in die taak wat hy kry. Hy kry 'n minuut of 2 om sy storie te vertel en hy klim in onder daai ANC-lede in. Ek lees vanoggend weer in die koerant uit weer 'n goeie oorlog afgeskop daar. Maar hy het ook net daai minuut of 2 om dit in te doen. As jy met getalle opdaag, word jou spreekbeurt net 'n bietjie groter en hy word deur net meer mense gehoor en ek dink is 'n ou ding. Ek is nog steeds nie sold op die idee dat 'n ou meer kan regkry binne parlementêr as buite parlementêr, maar ek kan vir jou sê as ons 'n groot getalle opdaag, kan jy meer ook binne parlementêr regkry en dan is 'n party 'n oorweging of om aan te sluit by van die ander partye of om al die partye te kry om saam te werk. Wat
Wat wil jy hê as die Afrikaner publiek, of die Afrikaanse publiek, of die Suid-Afrikaanse publiek, of die wit publiek? Wat dink jy is nodig, en wat sou jy wou gesien het in 'n politieke groep? Gebruik ek weer daai P-woord. Yeah, so the question is open, George. I keep asking the question. I still want to be in service of other people. I've never been anything else. I've never been doing this for anything else but to be in service of people that I care for a lot. And that group, unfortunately, is the entire South Africa. But my campaign is for my folk, my tribe, my race, my minority group. And if my minority group benefits, all minority groups will benefit. And that is what I want. Steve, I think we all agree with you in the studio, but you must remember, me personally, I just want my vote to matter. Yeah. Does that make sense? So, I want my vote to matter. When I give my vote to somebody, and that person says that must happen, because that's why I'm saying, there's my vote. Exactly. So, when that's the bottom line, I think, for me personally. I don't know about the rest of your guests here, but if I give you my vote, just do what you said you're going to do. And that's what's important for me. If it's on a political playing field or in a, as you said many times, we discussed here, in an Afrikaans social environment, just if I give you my mandate or my proxy, use it for what you said you're going to do. That's what's important for me. And that's how I still feel, well, I hope that's how you still feel. And I know me and Saki have discussed this. If I give you my vote, make sure you do what you said you're going to do with my vote. Because that is a mandate on your tax money. That is why politics, people can pretend they don't like politics, but politics is giving somebody else the mandate over your taxes and taking that money, anticipating that what you will do with that money is okay with me. And it is not okay with me at the moment to see what is happening with my tax money and how it's solving the issues in this country, the real problems in this country. I think you did right. That's still probably the best way I've heard it summed up for a while. So get it right. And it's such a passionate thing, and you know how important the future is for all our families and friends, and we're still waiting for you. I've got time. I'm working on ek werk aan my manifest aan hierdie kant op die handves dan as jy wil. Ek is baie tevrede daarmee. Ek weet die oomblik as ek dit publiseer gaan ons uit mekaar uitspat. Maar daar's 'n verstek, 'n default, 'n deel hieronder waarby ek wil hê almal moet vasklou. En jy kan uitklim daaruit en jy kan beweeg en jy kan ver gaan en jy kan by daardie politieke party aansluit en by daardie beweging aansluit. Maar ek vra vir jou, as dit terugkom by wat ons hier doen, val terug in die verstek, in die default, in hierdie grondbeslag wat ons gaan nodig hê, van waaraf ons sterk gaan vertoon. En dis altyd ek vra, ons noem dit die afstig verbode deel. Dit beteken jy kan verskil. Jy kan verskil so ver as wie jy wil. En jy kan nie afstig nie, want ons moet hierdie deur die drif trek, en dis maar waarvoor ek vra. So ek werk in daardie rigting. Ek het tegniese klomp dinge op my vurk aan hierdie kant. Ek het 'n klomp van my voormalige opstelle en artikels wat ek geskryf het, wat ook nie net in Suid-Afrika verskyn het nie, maar ook in ander dele van die wêreld. Ek kry hulle almal bymekaar, ek lees hulle almal voor en ek plaas hulle almal op een site, op een webblad dan, by een forum, en dit gaan wees by Patriot ZA, waarin ek baie hard werk. Ek is ontsettend tevrede met die vordering daar. Bietjie meer werk as ek gedink het, maar ek sal die heel eerste hier aankondig as ons reg is om publiek te gaan daarmee. En ek sal nie kan wag om te sien waar die dialoog heen gaan die oomblik as ek daardie geplaas het. Want ek het nog net nie so 'n handves gesien onder die politieke partye vanaf die DA en verder links nie. Ek dink daar's 'n groot gap om te vul en ek kan nie wag om te doen nie. Sorry, are they leftist? Do you consider that? No, I don't think they are very leftist at this stage, because I'm too cautious. I'm just too cautious to be a pioneering liberal at this stage. Some of the things are, and I explain why they are, but they, for me, are almost things of lesser importance when it comes to really constitutional issues, which we've got to solve right now. But we'll get to those. And I also would like to see it as a kind of a work in progress. It's stuff that you discuss in dialogue and change a bit. I still change bits and pieces of it every day. I like that. I like it. That we're not stuck. That we are mutable as well, Ja, ek sien uit na Patriot ZA. En Steve, jy is die hele tyd traag. Jy weet, jy werk hard daarvan. Ons hoor jy werk hard daaraan en jy's besig daarmee en al daai dinge.
Maar daar is nog nie 'n tydrooster nie. Daar's nog nie 'n maand, 2 maande, 3 maande nie. Nee, ek wil dit beslis nie so doen nie. Ja, ek kan miskien waag om te sê dat hy nie met 2 maande klaar is, het ek regtig baie tyd gemoed. Maar ek kan nou sien hoekom dit so vertraag is en hoekom dit so lank is en dis my huiswerk aan my kant af wat moet gedoen word en is iets wat ongelukkig net ek kan doen. Maar ek sien dit is 'n lewensdaak en ek vind dit verskriklik en ek is baie opgewonde daaroor. Ek het lekker leesstof oor Hendrik Verwoerd op die oomblik en ek met Lindy Koort se boek oor D.F. Malan het ek vir haar gevra hoekom skryf jy nie vir ons die groot opus magnum van Hendrik Verwoerd nie, want ek dink daar is nou een karakter wat sy storie nog nie ordentlik oorvertel is nie en met gebreke maar met prestasies alles saam, so ek graag wil sien hoe so 'n biografie daar sal uitsien. Kan 'n akademiese werk ook wees, maar ek dink ons is reg vir so ietsie en ek maak 'n beroep nou as jy 'n geskiedkundige is daar buitekant, gryp hierdie geleentheid aan en gaan herskryf bietjie van daardie stories want dit gaan deel wees van my en dis 'n herwinning van ons geskiedenis. Soos ek sê, met sy mankemente, maar ons moet al ons stories weer vertel en al ons mense weer onthou, maar dan in die konteks as kinders van hulle tyd. Ja, het sal 'n jonger geslag wees, wat doen 'n baie jonger geslag as ek. Wesley, ek het nie vir jou gevra hoe oud jy is nie, maar ek neem dit nou aan na ons vroeëre gesprek dat jy dan nou 'n dekade jonger as ek is en meer. Ja, ja nee, dis reg. Nou ja, toe, Steve, ons perspektief vir vandag moet tot 'n einde kom. Ja, dankie julle. Meer as ooit het ek miskien al die tyd gesteel. Ek babbel so voort. Ek het nog nie eintlik 'n woord ingekry van julle ander af nie. Wesley, ek en jy moet maar gesels en ons mekaar vasloop asseblief. En dan moet ek vir jou daar seker ek so herken die oomblik as ek jou sien. Baie sterkte met jou nuwe hawe daar in Parys. Dit klink net vir my al hoe lekkerder daar. Ek is so lus vir 'n lekker Saterdagoggend deurskiet en 'n ontbyt daar by julle. Ek sal die kinders saambring. Ek hou van julle ou tweedehandse boekwinkels daar. Ek het hulle al leeg gekoop ja, en ek sal dit doen en ek sal vir julle laat weet as ek deurkom. Dit sal heerlik wees, ja. Ja, George, we haven't spoken in person yet. En Sakkie, ek en jy moet maar ook 'n ontbytjie of so. Ons moet dit saam doen. Ek kry julle in Parys, julle die lekkerste eetplekkies daar. So julle kan voorstel waar. Ek sal net die afspraak. I don't believe him. You don't believe it? Sorry, I don't believe it. Sorry, with all due respect, Mr. Hofmeyr, I don't believe you. I don't believe you. He will be coming through for the breakfast. For a breakfast, okay. I'll hold you to that. Watch out. Watch out. Thank you so much, Sakkie. Baie dankie my vriend. Hoor Wesley, baie dankie vir jou, baie George. dankie. Have a great day. Tot volgende week. Vandag dan as ek die tyd aanskyf, om my Woensdae lyk dit 'n bietjie vreemd. Baie dankie. Dankie Steve, wederom.